Goeiemôre almal. Vandag wil ek weer 'n vraag met julle deel. Wanneer sal Christus sy koninkryk op die aarde vestig? Kom ons kyk na Openbaring 21 vers 1 en 2. Ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verby gegaan. Daar was ook nie meer see nie. Toe sien ek Johannes, die heilige stad, die nuwe Jerusalem, uit die hemel neerdaal van God, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Jesus sal sy koninkryk op die aarde vestig aan die einde van die 1000 jaar tydperk waarvan Openbaring 20 praat. Hierdie hoofstuk gee uiteensetting van gebeure wat lei tot die vestiging van sy koninkryk waarvan in die volgende hoofstuk gepraat word. Na die wederkoms van Christus word Satan vir 1000 jaar aan die aarde gebind. Dis in vers 2. Gedurende hierdie tyd regeer die regverdige saam met Jesus in die hemel vir 1000 jaar. Dis in vers 4. Aan die einde van hierdie 1000 jaar kom die heilige stad, die nuwe Jerusalem, in Openbaring 21:2, saam met die heiliges uit die hemel na die aarde. Dis in Sagaria 14 vers 1, 4 en 5. En word die goddelose dooies van alle eeuwe opgewek. Dit staan in Openbaring 20 vers 5. Op hierdie tydstip sal Satan vir 'n klein rukkie vrygelaat word. Vers 3. Om die nasies te verlei. Vers 8. En die goddelose by mekaar te maak om 'n laaste aanval op die laar van die heiliges te doen. Dis in vers 9. Natuurlik sal hulle nie slaag nie, maar deur vuur verslind word. Maar daar is eers 'n groot wit troon oordeel wat dan gevolg word deur die finale vernietiging van alle sonde en sondaars in die pool van vuur, wat die tweede dood is. Dis in vers 14. Wanneer hierdie vuure die hemel neerdaal en verslind, reinig dit ook die aarde en verbrand dat dit alle spore van sonde en sondaars. Dis 2 Petrus 3 vers 10. En het laat net as achter. Dit vind ons in Malachi 4 vers 3. Dan skep God een nieuwe aarde en geer het aan die rechtvaardiges. God sal by hulle woon en God self sal met hulle wees en hulle God wees. Dit vind ons in Openbaring 21 vers 3. Foutlose, heilige, gelukkige wesens wat weer herstel is na die volmaakte beeld van God. Al het eindelijk thuis wees in 'n sondelose wereld soos God oorspronklik beplan het. Slegs 'n onkundige persoon so dit kan mis. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek verkies om by U gesin aan te sluit en eendag op die nuwe aarde te woon. Amen.